Het jy al ooit gewonder hoeveel jou mikroskoop regtig vergroot wat jy sien? Of hoe om dit te bereken? So in hierdie video gaan ons kyk na die totale vergroting en hoe om dit uit te werk. Kom ons kyk na hierdie mikroskoop. Gewoonlik sien ons hierdie tipe ligmikroskoop by die skool. So met die oogstuk, ons grove instelling, ons objektiewe lens, fyn instelling en ons verhoog en gewoonlik met ons ligbron wat ons kry by die skool. So stel jy voor jy kyk, ons kry eers gou ons uitveer. Hoeveel word hierdie dier of plantsel vergroot, die totale vergroting? Wat beteken vergroting? Vergroting is net hoeveel keer groter 'n beeld voorkom teenoor sy eintlike grootte. So as ons sê die totale vergroting, ek gaan dit so skryf. TV beteken totale vergroting. Ek gaan dit bietjie verkort. So as ek TV skryf, beteken dit totale vergroting. So die formule wat ons gaan gebruik, ons formule vir die totale vergroting is die oogstuk maal met die objektief. Ek skryf bietjie wild. Ok, so kom ons maak nou, ons kyk nou met ons oog hier in. Ons kyk nou na ons plant of ons diersel, wat nou hierso lê. Dingetjie. So ons moet nou onthou, as ons kyk met die oogstuk, hy het gewoonlik al klaar 'n vergroting, sê byvoorbeeld 10 keer 'n vergroting, wat gewoonlik al klaar daarop staan. So ons moet dit onthou wanneer ons ons berekeninge doen. Nou wat ons gewoonlik eerste mee gaan kyk, ons begin met die kleinste objektiewe lens, soos die 4 keer groter, wat ons plantsel of ons diersel 4 keer gaan vergroot. Ok, so ons begin stelselmatig. Gewoonlik dan nou by 4, sê nou maar ons gebruik hierdie objektiewe lens om nou te kyk na ons plantsel. Dan gaan ons nou hierdie bedrag gaan instel in ons formule. So die oogstuk, onthou, soos 10 keer, 10 keer, kom ons hou hierdie, want onthou dat ons dit aan die einde gaan kan neerskryf, sodat ons verstaan wat ons antwoord beteken. Objektief, ons gebruik die 4 keer groter. So dan maal ons dit met mekaar, 10 maal met 4, dit beteken ons plantsel wat ons na kyk, het ons 40 keer vergroot. Sê nou maar, ons kyk nou weer na die plantselletjie, maar hierdie keer gebruik ons nie die 4 nie, ons gaan die 40 gebruik. Ons kyk na die 40. So dit beteken dan nou die oogstuk is 10 keer groter. En die objektief is 40 keer groter, beteken 40 maal 10. Dit gee vir ons 400 keer groter wat ons daai plantselletjie gaan mee vergroot. So ons gaan ook kyk na 'n simulator wat ons kan mee speel om bietjie beter te verstaan hoe die mikroskoop werk. Ek gaan hierdie link ook in die beskrywing sit, want dit is 'n baie cool simulator om bietjie jou mikroskoopwerk te gaan uittoets. Ok. So hierso wys dit soos die laboratorium, hier is jou mikroskoop, alles om hierso te gaan uittoets, om dit skoon te maak. So kom ons gaan kyk bietjie explore. Dis nou net in Engels. So hier is ons mikroskoop. Kom ons kies miskien 'n plantsel wat ons kan gebruik. Nou, hier kan ons byvoorbeeld die objektief, die grove fokus en die fyn fokus kan ons nou gebruik. Ons is nou al klaar by 4 keer groter. Kan ons die fyn fokus ook net om bietjie meer in fokus in te kry. En jy kan die lig verstel wat ook baie cool is. Nou kyk gou wat gaan gebeur as ek nie stelselmatig my objektiewe lense verstel nie. As ek sommer die 10 skiep en gaan na die 40, dan sê dit ek kan nie, want ek kan dalk my mikroskoop beskadig. So ons is werklik so. So ons moet eers byvoorbeeld met die 10 vergroot. Daar kan ons mooi sien. Hoe weet ek dit is 'n plantsel? Wat sê vir my dit is 'n plantsel? As ek nie geweet het nie, as ek net na die mikroskoop deur die oogstuk kyk en ek sien hierdie selletjie voor my. Hoe weet ek dit is 'n plantsel? As jy gesê het oor die selwand, is jy korrek. Dit is as gevolg van die selwand, wat dit wys, dit is mooi rigied, amper soos 'n baksteentjie wat dit daar wys. Ons kyk na die 40 keer groter. Kyk hoe mooi kan ons dit sien. Ons kan selfs die kloroplaste hier ons mooi sien in fokus. What adjust. Nou, as ek by 100 gaan ek eers moet olie ingooi. En hy sê dit vir my. So ek gaan eers die olie moet insit. En dan kan ek. Ons sit bietjie die lig bietjie meer helder. Self kan ek die nukleus ook sien. So hierdie is 'n baie cool app wat jy kan gebruik, of nie eers 'n app nie. Ek dink mens kan dit op mense foon ook sit. Dan moet dit dalk bietjie skoonmaak. Ons moet spesifieke wipes gebruik en dan kan dit 'n toetsie ook doen. So ek gaan hierdie in die beskrywing sit as jy daarna wil kyk. So please like, comment, what are you struggling with? What video do you want to see next? Or what question or equation do you want to see next? And then I also put a little freebie in the chat. It's kind of like a planner if you want to get a little bit more organized for your exams. And then there is also different types of freebies if you want to check them out. Link would be in the comments. Have a nice day.